Goeie môre almal. Welkom op môre op die show by die besondere diens. Dit is vir ons voorreg om vanmôre vir Dr. Jacob Arnand vir ons te hê. Nou hy is seun hier van die gemeente. Ek het net al gesê dat hy sy ou bekende hier by ons het moet hy nog vertel van waar hy nou gesit het en wat hom oorgekom het in die banke. Jy kan dit al maar weer vir hierdie ook vertel. Maar dit wat met hom daar in die banke gebeur het, het lyk my daar aan 'n goeie uitwerking gehad, ja. Want hier staan jy vanmôre. Dit is ons voorreg om jou hier te hê en mag dit ook vir jou 'n wonderlike geleentheid wees om hier saam met ons nog een dag as te wees. En die Here se seën vir jou ook in die Here. Nou ja, goeiemôre gemeente, vriende en welkom hier in die huis van die Here. Dit is vir my regtig lekker om saam met julle hier te kan wees en dit is immers nogals nostalgies om die storie waarna oom Andre nou verwys het, ek het gesê daar agter in daai banke sou ons gereeld gesit het en is hierdie binnebeen van my blou geknyp deur eenste Estelle Barna, want wat gebeur het natuurlijk, die enigste liedje wat ek geken het is Saai die Waardlemoen, en as daai oorlog weggetrek het, dan sing ek Saai die Waardlemoen. En dan is dit nou nie die rechte liedje om te speel en dan is hierdie been gedraai. En onthou ek hoe ek as jong sienkie van agteraf gestuur het, en hy maak my seer. Maar dit is so, hopelik het nie te sleg uitgedraai, en hier is ek, en is my voorreg om hier te kan wees. Gister toe ons kuier, saam met allemaal voor die tyd, en ek sien al die gesigte en die bekende gesigte, toe sien ek baie in die spetje dieselfde geblei, maar baie het ook verander. En toe tref het my, dat tyd verander so vinnig, en tyd hardloop so vinnig, dat voel soos nou die dag vir die spore nog hier geloop het, maar dit is al amper 20 jaar later, vanat ek permanent, as te ware dan verhuis het uit die spetje uit, en so baie dinge het verander. Die gesigte lyk nog dieselfde, maar die gesigte verouder. Nou voor die tyd Albertijn of my kom hallo sê, ek het nog destijds hare gehad, en so baie dinge. En die dorpie verander. En toe laat my besef, maar dit hoort so. Dit moet so wees. Want dit is een bewys vir ons daarvan dat die Here op pad is met elkeen van ons. Die Here is op pad met my, die Here is op pad met elkeen van julle wat hier is, die Here is op pad met hierdie gemeente. En dan hierdie op pad wees is 'n opwindende reis, nie, want ons weet nie altyd wat vir ons voorlê, maar hierdie op pad wees is ook nie altyd maklik nie. Is ook nie altyd maanskyn en rose nie. Dinge op hierdie op pad wees werk nie altyd uit soos wat ons dit beplan het of soos wat ons dit gedink het aan die begin. En daarom is ons vanoggend se diens begin deur vir ons erkenning te gee daaraan dat hierdie op reis wees partykeer moeilik is. Gewoonlik aan die begin van die diens, dan bevestig ons aan mekaar dat die Here nou hier teenwoordig is en seën ons mekaar met die Here se teenwoordigheid. Maar vanoggend wil ons hierdie diens begin deur daaraan erkenning te gee dat soms jy op hierdie pad wees, voel die Here nie naby. Soms op hierdie pad wees, wonder ons of die Here raak sien wat gebeur. Wonder ons of die Here ons gebede hoor wat ons bid. Vra ons partykeer, maar as die Here raak sien wat gebeur, waarom verander niks nie? Waarom gryp hy nie in nie? Waarom doen hy niks? En almal van ons op een of ander punt in ons lewe ervaar iets van hierdie storie. Ek en Erika is vanoggend hierso en ek kan vir julle eerlik sê dat ek staan voor julle vanoggend na in die middel van 'n moeilike jaar waar ons ook is. En is in hierdie jaar, in hierdie omstandighede waar ons onsself bevind het, wat die Here vanoggend se boodskap ook bring. En kan ek met rustigheid weet dat iemand vanoggend in hierdie banke, of vanoggend sit te midde van lewensomstandighede, wat ek nie die Here se teenwoordigheid voel. En ek vra waarom? Of jy sit daar vanoggend hier en jy weet precies hoe dit voel, want jy was onlangs daardeur. Daarom lees ek vir ons hierdie eerste woorde van Psalm 10. Hoor hoe mooi die eerlike vraag waarmee die Psalm digter afskop. Hy sê, waarom staan jy so ver weg, Here? Waarom staan jy so ver weg?
Waarom trek u terug in tye van dood? En dan in vers 12, hierdie uitroep waar hy sê, kom tog Here. Kom toon u mag, o God, en moet die hulpelose tog nie vergeet nie. En gaan ons vanoggend se diens eerder begin, waar ons hierdie woorde saam vir die Here gaan sê, vir Here se Here, kom tog. Kom asseblief, ons het u nodig. Ons het u ten voorregte nodig. En gaan ons terwyl ons so sit, net rustig raak. Dan gaan ons luister na 'n lied, wat jy of net kan luister, of in jou hart kan saamsing, of as jy wil hardop kan saamsing, waar ons vir die Here sê, Here, binne in ons lewensomstandighede, Here, net hier waar ek vanoggend voor u sit, soek ek na u, en vra dat u sal kom, en my sal kom ontmoet. Kom ons sing die lied saam. Soos 'n land sonder water, wil ek tot u nader, om by u te wees, om by u te wees. As ek saans aan u dink, my God, oor die pyns in die nacht, dan weet ek u help my, u hand ondersteun my, ek wil naby u bly. Is meer werd as die lewe, daarom sal ek u vir altyd prys, my hande opheer, om u naam te eer, want u is die Heer, vir wie ek lewe. Land sonder water, wil ek tot u nader, om by u te wees, om by u te wees. As ek saans van u dink, my God, oor die pyns in die nacht, dan weet ek u help my, u hand ondersteun my, ek wil na.
Here, hier is ons. Here, hier is ons met ons lewensstories, met ons lewensomstandighede. Here, hier is ons met ons drome en ons ideale. Here, hier is ons met ons bekommernisse en ons vrese. Ja, Here, hier is ons net soos wat ons is. Here, ook hier in die stilte, met die wind waarop buite druis, weet ons, U is saam met ons hier. Weet ons dat U op hierdie oomblik hier is om ons te ontmoet, Here. En bid en vra ons dat U vanoggend U hart vir ons sal kom wys. Here, kom praat met ons sodat ons U beter kan leer ken. En U wil vir ons lewe beter kan verstaan. Ja, hier is ons, Here. Praat met ons, want ons, U kinders, luister. Amen. Ons skriflesing vir vanoggend is 'n baie bekende gedeelte in Matteus 27. Matteus 27, ek gaan daar vir ons saam lees van vers 45 af. Matteus 27 van vers 45. Van 12 uur af het daar duisternis oor die hele land gekom. En dit het tot 3 uur geduur. Teen 3 uur het Jesus hard uitgeroep: Eli, Eli, lema sabachthani. Dit is: my God, waarom het U my verlaat? Party van die wat daar gestaan het, het dit gehoor en gesê, hy roep vir Elia. Een van hulle hardloop toe gou, vat 'n spons en maak dit vol suurwyn en hou dit op 'n stok vir hom om te drink. Maar die ander sê, wag, laat ons kyk of Elia hom kom red. Jesus het weer hard uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas. Op daardie oomblik het die voorhangsel van die tempel van bo tot onder middeldeur geskeur. Die aarde het geskud en die rots het uit mekaar gebars. Grafte het oopgegaan en baie gelowiges wat dood was, is opgewek. En hulle het uit hulle grafte uitgegaan. Na Jesus se opstanding het hulle in die heilige stad gekom waar hulle aan baie mense verskyn het. Toe die offisier en die soldate wat saam met hom vir Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat gebeur het, hulle baie bang geword en gesê, hierdie man was werklik die seun van God. Tot sover wat ons lees in die woord van die Here. Liewe gemeente vriende, ek dink dis veilig om te sê dat hierdie jaar speel nie af soos wat ons dit beplan het nie. Dink is redelik veilig om te sê dat hierdie jaar speel glad nie af soos wat ons het beplan. As jylle enigszins dieselfde is as wat ek en Erika is, het jylle waarskynlik al in die begin van die jaar, alhoewel ons nie glo in die jaars doelwitte nie, toch 'n paar doelwitte gestel, die dinge wat ons hierdie jaar wil beleef, dinge wat ons hierdie jaar wil bereik, daarop is jylle plan om bietjie te werk aan jylle verhouding met as man en vrou, of daarop is jylle op die punt om nuwe loopbaankeuses te maak, nuwe toekomsdrome daar te stel. Dalk het julle die doelwit gestel om bietjie ons finansies in orde te kry en net 'n gebalanseerde lewe te lewe. En toe ewe skielik, in maart maand, toe verander ons lewe onherroepelik, drasties en geheel en al buite ons beheer. En vriende, as ons praat oor die lewe en waar vanoggend se boodskap vandaan kom, gaan dit nie oor COVID nie. By die eerste diens ook gesê, ek kry die idee, ons is nou een bietjie moe ge-COVID. Nee? Maar is nou COVID voor en COVID achter, en ons COVID nou al vir langer as 160, 170 dae. Maar wat COVID en wat gebeur het daarmee wel vir ons herinner het, en hoekom het so raak gevat het in ons lewe, is dit het opnuut weer kom bevestig, dat met die beste van bedoelings, en met die beste van beplanning, gebeur die lewe nog steeds. En somtyds
kom dat ding op my en jou pad, waarop ons geen beheer het. En wat doen ons? Die oomblik wanneer ons beheer verloor, dan gebeur 'n interessante ding. Nee, ons as mense is geneig, die oomblik wanneer ek 'n mate van beheer verloor, dan gryp ek na nog meer beheer. So dan sê ek, maar nou gaan ek juist planne maak om ons uit hierdie situasie uit te kry. Of dan gaan ek juist nou stappe neem om ons omstandighede te verander. En dan kom die volgende krisis. Wat maak nie saak wat ek doen nie. Maak nie saak wat ek probeer nie. Niks werk nog steeds nie. En dan kom die groot geloofskrisis op die einde van die dag. Geloofskrisis wat met een woordjie saamgevat kan word. En dis die woordjie alleen. Want jy sien kort voor lank, wanneer ek vir baie lank in stormels in my lewe is, wanneer daar ding op my pad kom wat my voete onder my uitvee, en nadat ek al alles gedoen het wat ek vir my moeë is om te doen, en nadat ek gebid het soos wat ek nog nooit gebid het nie, en Bybel gelees soos wat ek nog nooit Bybel gelees het nie. Maar kyk, wanneer die storms mos kom, dan kyk, dan kan ons Bybel lees. Nee? Dan haal ons al stof so van die voorblad van die Bybel af, en dan haal ons al daardie gedeelte, maar nog steeds werk het nie. En nog steeds verander niks nie. En dan kom die groot vraag, want as ons eerlik is vanoggend, onder elkeen van ons, dalk vanoggend, of al op een of ander stadium van ons lewe gevra is, en dit is Here, waar is U? Here, is U enigstens hier? En Here, as U is, waarom doen U nie iets nie? Here, waarom gryp U nie in nie? Here, waarom beantwoord U nie my gebede nie, Here? En die moeilike ding is, ons kan nog as enige situasie in ons lewe hanteer, solank ons weet daar is iemand saam met ons. Maar die oomblik wanneer ek deur 'n krisis gaan, en ek voel nog alleen binne in daai krisis, dis dan wanneer die lewe vir ons te veel maak. Ek kan vir julle met alle eerlikheid sê, was daar al menigte kere in hierdie jaar, waar ek en Erika oor 'n koppie koffie of Milo vir mekaar gesê, maar ons sukkel, ons verstaan nie, ons sukkel om te verstaan, maar waar is die Here in hierdie? Waar is die Here se wil in dit wat besig is om te gebeur? Hoe lank gaan ons nog hierdeur moet gaan? En kon ons eerlik al menigte kere vir die Here gesê, maar Here, ons glo U is hier. Maar joh, dit voel daar nie so. En ek is seker, elkeen van ons wat vanoggend hier voor my sit, het al iets daarvan beleef. En daarom dink ek is vanoggend se teksgedeelte vir ons so belangrik. Want julle sien in die eerste plek, wat ek vir julle sê, jy is nie alleen hierin. Maar die Here Jesus het self daar neergegaan. Ons lees in hierdie woorde dat Jesus in die kruis hang, in die middel van hierdie storm in sy lewe, op die punt waar sy lewe van hom weggeneem gaan word, waar Jesus uitroep, Heer, Heer, waarom het U my verlaat? Here, waar is U? Here, sien die gevaar is wanneer ons Jesus se lewe vat, dan is ons baie keer geneig om Jesus se lewe en dit wat Jesus deurgemaak het te vergeestelik. Kom ek verduidelik wat ek daarmee bedoel. Ons dink baie keer die rede waarom Jesus gekom het, en die enigste rede waarom Jesus gekom het, het te doen met sonde, sondevergifnis en die ewige lewe. So Jesus het gekom, omdat ons sondaars is, sodat ons deur hom van ons sondes vergewe kan word, sodat ons die ewige lewe kan hê. En dis waar, en dis een van die wonderlikste boodskappe van die Bybel, want dit is 'n deel van Jesus se menswees en lewe. Want Jesus het nie net gekom vir sonde vergifnis. Jesus het gekom om vir ons te wys, prakties te kom wys wie God is. Dis een rede, dis die hoofrede waarom Jesus gekom het. In 'n tyd waar mense God verkeerd verstaan het, verkeerd oor God gedink het, God se wil verander het en 'n klomp reëls en wette en regulasies wat gehoorsaam moet word, het Jesus gekom om prakties vir ons te wys wie is hierdie God. En deur na Jesus se lewe te kyk, sien ons prakties in Jesus se woorde, hoor ons wie is ons God. Maar in die tweede plek, het Jesus ook mens geword om binne in my en jou skoene te kom leef. Sodat ek en jy kan weet, dat maak nie saak waar deur ons gaan, ons God verstaan.
ons goed weet. Jesus het deur elke emosie wat ek en jy in ons lewe mag kom, het Jesus self beleef. Die babietjie Jesus was ook blootgestel aan die pyne van die eerste tandjies wat begin uitkom het. Die baba Jesus was ook afhanklik van die versorging van sy ma en pa gewees. Jesus weet hoe dit voel om teleurgestel te word deur die mense die naaste. Jesus weet hoe dit voel om bang te wees. Jesus weet hoe dit voel om seer voete te hê en na 'n ver afstand moes geloop het. Jesus weet hoe dit voel om eelt op sy hande te hê nadat hy hard moes gewerk het om kos op die tafel van sy ouer huis te sit as 'n timmerman. Jesus weet hoe dit voel om hartseer te wees. Jesus weet hoe dit voel om bang te wees. En Jesus weet hoe dit voel om alleen te wees. So wanneer ek en jy deur tye in ons lewe gaan waar dit vir ons voel asof God ons verlaat het, is nie interessant wat gebeur nie, baie keer voel ons skuldig daaroor. Baie keer voel ons so skuldig daaroor dat ons voel dat ons wil dit nie teenoor die Here erken nie, want dit voel asof ons oneer aan die Here se naam bring deur te vra om God, waarom het jy my verlaat? Maar hierdie gedeelte, vriende, is die eerste ding wat ek en jy moet hoor, dat die Here verstaan. Hy verstaan waar jy gaan. Hy weet hoe dit voel. Want hy was self daar deur. Hy was self op 'n plek waar hy gevra het, God, waarom het u my verlaat? En dis nie metaforiese taal nie. Jesus het bedoel wat hy daar gesê het. In daardie oomblikke het God vir hom ver weg gevoel. En nie net in daardie oomblik nie, ons moet onthou, Jesus was al doodsbenoud in Getsemane gewees. In Getsemane het Jesus al gevra, God, vat hierdie weg. Moenie laat ek hier weer gaan nie. As u wil is dat hierdie lydingsbeker by my verby gaan nie. Maar dat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. En in daai doodsbenoudheid, wat Jesus die pad wat vol geloop het, totdat hy aan die kruis gehang het, en waarvan hom gevoel het, Here, waar is hy? En is dit vir ons geweldige stelling om te weet dat ons God het begrip met ons menslikheid, wanneer ons sukkel met emosies en gevoelens soos dit. God verstaan wanneer ons so voel. Maar dan gebeur iets interessants. Want die een wat aan die kruis hang en uitroep, my God, waarom het u my verlaat? Is die een wat ook die bewys is daarvan dat God by ons is. Want die een wat aan die kruis uitroep, God, waarom het u my verlaat? Is die een wat sy naam beteken, God met ons. Dis die Immanuel wat aan die kruis hang en eintlik self vir ons in sy wese die antwoord gee op die vraag wat hy vra. En dit is dat God naby aan ons is. Al voel dit nie vir ons so. Alles wat ons sien en alles wat ons beleef, al vertel dit vir ons 'n ander storie, 'n ander werklikheid, kan ek en jy weet dat God is naby aan ons. Jesus is die bewys daarvan. Jesus is die bewys daarvan dat God in mense se nood, mense se seer so naby is dat hy sy eie seun gestuur het om binne in ons seer te kom loop. Om binne in ons bang te kom staan. En om binne in ons alleen voel aan 'n kruis uit te skree, maar kyk. Kyk. Ek is binne. Maar vriende, hierdie God het al reeds in Joshua beloof, ek sal jou nooit verlaat nie, en jou nooit in die steek laat nie. Hierdie woorde wat Jesus in die kruis uitroep, sou vir die mense wat daar gestaan het, onmiddellik betekenis gehad het, want dis woorde wat gelees word in Psalm 22, waar daar staan, God, waarom het u my verlaat? Nou dat ek hierdie nodigste het, waar is u? En daardie psalm eindig met 'n bevestiging waar die Here sê, maar ek sal tot jou redding verskyn en jou red. En daarna kruis kom ons God. En hy sê, wanneer jy alleen voel,
binne in die krisisse van jou lewe weet, sien, dat ek naby aan jou is. Al voel dit nie nou so. Maar omdat dit nie nou so voel nie, beteken dit nie dat dit nie so is. En vriende, is dit my wens dat die Heilige Gees deur hierdie woorde wat ons hoor vanoggend, vir my en jou iets sal gee om aan vas te hou as jy daar vanoggend in so 'n stormtyd in jou lewe is. Dat die Heilige Gees deur hierdie woorde vir jou sal kom bevestig dat God is by jou. En ek kan nie vir jou sê wanneer jou gebede my antwoord gaan kom. Ek kan nie vir jou sê wat die Here gedagte vir jou toekoms het nie. Ek kan nie vir julle sê wanneer hy vir julle uitkoms gaan gee nie. Ek kan nie vir jou sê hoe of wanneer hy gaan optree in hierdie krisis waarin jy jouself bevind nie. Niemand kan dit vir julle sê. Maar wat ek wel vir julle kan sê, is dat die Here sy hart met ons kom deel vanoggend en sê, ek is by jou. Vertrou my. Ek weet dit is moeilik. Ek weet julle is moeg. Ek weet jy is uitgeput. Maar ek is by jou. Was nog altyd. Sal altyd wees. En ek sal sorg. En ek sal uitkoms gee. En ek sal antwoord. Op my tyd. Op my manier. Want ek is jou God. En ek het jou lief. En ek sal jou nie in die steek laat nie. Vriende, dit bring ons dan by die laaste deel. En hiermee sluit ons af. En dit is dat hierdie gedeelte herinner ons aan 'n baie belangrike verdere waarheid. En dit is nie net dat God naby aan ons is nie, maar dat God ook naby aan ander deur ons is. As ons ooit gewonder het of God naby is, was Jesus die een wat mens geword het en deur Jesus se liefde omgee, het mense en ek en jy ook naby aan God gevoel. Jesus se liefde het God se nabyheid tot by mense gebring. Jesus was die instrument van God se nabyheid. En ons moet nooit vergeet nie, dat dalk moontlik vanoggend hier, of iemand van julle geliefdes, of iemand wat jy ken, gaan op hierdie stadium, deur 'n alleen tyd in hulle lewe, en hulle het nodig om te voel dat God naby is, en jy is dalk net die instrument deur wie God naby verhoef is. Baie keer, wanneer ek voel my God, waarom het U my verlaat? Is dit 'n spontane oproep uit die bloute uit van iemand wat vir my sê, ja, ek dink vandag aan jou, weet jy hoekom nie, maar jy is in my gebede. Of is dit 'n drukkie van iemand naby aan jou, of 'n woord van bemoediging, en so kan ons voorbeeld op voorbeeld doen, waardeer jy deur die handeling van daardie persoon het besef, maar God is by my, hy is hier. Ek en jy is instrumente van God se nabyheid in ander se lewe. Dat as jou eggenoot deur 'n krisis in sy of haar lewe gaan, dat jy hom of haar so sal lief hê dat deur jou liefde en omgee en ondersteuning, hy of sy sal weet, maar die Here is hier. Die Here is naby. Dat deur jou liefde is vir jou kinders in hulle krisistydjaar is dit oor 'n verhouding wat opgebreek en hulle harte stikkend is. Deur 'n oor wat luister, sal besef, maar God is hier. Ek ervaar dit nou deur Paul. Dat jy 'n instrument sal word van God se nabyheid met daardie kollega by die werk, wat jy weet deur 'n moeilike tyd gaan. Maar vriende, wie beter? Dan moet ons besef dat God ons eie seer gebring het om ons voor te berei om daar te wees vir ander wat seer het. Van wie beter om daar te wees vir iemand wat nou net met kanker gediagnoseer is, as jy wat self op pad met kanker stap? Wie het meer begrip met iemand wat nou net hulle werk verloor het, as jy wat self daardeur is? Wie het meer begrip As om iemand te begelei deur die afsterwe van 'n geliefde, as jy dit self al verlies ervaar het?
Want jy sien baie keer wanneer ons in storms in ons lewe is, dan bid ons en ons bid en wanneer die Here vir ons uitkoms gee, dan gaan ons ek is so dankbaar dis vir my. Waar ons juist dan weet, my Here in die middel van die storm was U naby aan my. Stuur my nou en maak my sensitief vir iemand anders wat U nabyheid nodig het. Maak my die instrument van daardie nabyheid in hulle lewe. Dis wat beteken om 'n disipel van Jesus Christus te wees. So liewe gemeente vriende, my gebed vir jou vanoggend is dat jy inderdaad binne in die lewensomstandighede waarin jy jouself bevind vanoggend net omhoor het dat die Here inderdaad by jou is. Dat hy inderdaad name in jou is. En dat jy nie alleen is. Mag het jou hoop gee. Mag het jou arms wat moeg is optel. Mag het jou kracht gee wat voorgee. En mag jy die genade van die Heilige Gees op die Here bly vertel. Maar mag die Here jou ook stuur om 'n instrument van nabyheid in ander se lewe te gaan wees. Ons het die diens begin deur 'n lied te sing waar ons vir die Here gevra het dat ons hom soek. Nou gaan ons staan en 'n lied sing om die diens mee af te sluit. Waar ons gaan sê, Here, ek staan verwonderd in U teenwoordigheid. En ek weet U is hier. Kom ons staan. Dan sluit ons hierdie diens af deur hierdie ongelooflike mooi loflied saam te sing. Song.
is, how wonderful is my Savior's love for me. Psalm 10 eindig met die woorde waar hy sê die Here bly altyd koning. Die vyand is uit sy land verdryf. En hoor hoe mooi is hierdie, U het die gesmeek van die hulpeloses gehoor, Here. U gee hulle nuwe moed. U verhoor hulle gebed. U behartig die regsaak van die weeskind en van die mense nood, sodat niemand op aarde langer in vrees hoef te lewe. Liewe gemeente, vriende, ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die krag en die nabyheid van die Heilige Gees met julle wees en bly elke oomblik, elke dag. Hy is naby aan jou. Amen. Baie seën vir elkeen van julle.